Om die woord van die Here saam met my oop te maak, ons lees in die Ou Testament, ons gaan by hierdie Sondag en dan volgende Sondagochtend hierdie paar gedagtes dan met u lees vanuit hierdie gedeelte. Exodus hoofstuk 3, ons lees vanaf vers 1. Kom ons gee die Here die nodige eerbied, terwijl sy woord in ons midde oop is. Exodus hoofstuk 3, vanaf vers 1. En Moses het die klein vee opgepas van sy vader Jethro, die priester van Midian. En toe hy die klein vee achter in die woestijn gedryf het, kom hy by die berg van God, by Horeb. Daarop verskyn die engel van die Here aan hom in 'n vuurvlam uit 'n doringbos. En toe hy weer sien, brand die doringbos in die vuur, maar die doringbos word nie verteer nie. En Moses sê, laat ek toch nader gaan en hier die groot verskynsel bekyk, waarom die doringbos nie verbrand nie. Toe die Here sien dat hy nieuwsgierig nader kom, roep God na hom uit die doringbos en sê, Moses, Moses, en hy antwoord, hier is ek. En hy, dus God, sê, moenie nader kom nie, trek jou skoene van jou voet af, want die plek waar jy op staan is heilige grond. Verder sê die Here, ek is die God van jou vader, die God van Abraham, die God van Isaac en die God van Jacob. Toe het Moses sy aangesig verberg, want hy was bevrees om God aan te sien. En die Here sê, ek het duidelik gesien die ellende van my volk wat in Egypte is. En ek het hulle jammer klagte oor hulle drywers gehoor. Ja, ek ken hulle smarte. Daarom het ek neergedaal om hulle uit die hand van die Egiptenaars te verlos. En hulle te laat optrek uit die land na 'n goeie land en 'n wye land. Na 'n land wat oorloop van melk en honing. Na die woonplek van die Kanaaniete, die Hittite, die Amoriete, Ferisiete, Hewiete en Jebusiete. En kyk, die jammerklagte van die kinders van Israel het tot by my gekom. Ook het ek die verdrukking gesien waarmee die Egiptenaars hulle verdruk. Gaan dan nou heen dat ek jou na Farao kan stuur, en lei my volk, die kinders van Israel, uit Egypte uit. Maar Moses het tot God gespreek, wees ek, dat ek na Farao sou gaan, en dat ek die kinders van Israel uit Egypte sou lei? En hy antwoord, ek sal met jou wees, en dit sal vir jou 'n teken wees, dat ek jou gestuur het. As jy die volk uit Egypte gelei het, sal julle op hierdie berg God dien. Hierop het Moses tot God gespreek. Maar as ek by die kinders van Israel kom en aan hulle sê, die God van julle vaders het my na julle gestuur en hulle vra my, hoe is sy naam? Wat moet ek hulle antwoord? En God sê vir Moses, ek is wat ek is. Ook sê hy, so moet jy die kinders van Israel antwoord, ek is, het my na julle gestuur. Toe sê God verder vir Moses, dit moet jy aan die kinders van Israel meedeel. Die Here, die God van julle vaders, die God van Abraham, die God van Isaac en die God van Jacob, het my na julle gestuur. Dit is my naam vir ewig, en dit is my gedenknaam van geslag tot geslag. Gaan heen en versamel die oudstes van Israel en sê vir hulle, die Here, die God van julle vaders, het aan my verskyn, die God van Abraham, Isaac en Jacob, en het gesê, ek het terdee aggegee op julle en op julle in Egypte aangedoen is. Daarom het ek besluit,
Ek wil julle uit die ellende van Egypte laat optrek, na die land van die Kanaaniete, die Hittite, die Amoriete, Ferisite, Jewite en Jebusite, na een land wat oorloop van melk en honing, en hulle sal na jou luister. Dan moet jy met die oudstes van Israël naar die koning van Egypte gaan, en julle moet vir hom sê, die Heere, die God van die Hebreërs, het ons ontmoet. Laat ons dan nou toch 3 dagreise ver die woestijn intrek en aan die Heere onze God offer. Maar ik weet dat die koning van Egypte julle nie sal laat gaan nie, ook nie dier een sterke hand nie. En ek sal my hand uitstrek en Egypte met al die wonderstuister wat ek daarin sal doen. En daarna sal hy julle laat trek. En ek sal hy aan hierdie volk guns verleen in die oë van die Egiptenaars. En as julle dan trek, moet julle nie met leë hande trek. Maar elke vrou moet haar buurvrou en van haar wat in die huis vertoef silver en goue voorwerpe en kleren uit. En julle moet dit op julle seuns en julle dogters sit en so Egypte berowe. Ons gaan net tot daar lees uit die woord van die Heere. Ek wil vanmorgen met jou praat en ook dan volgende zondag met ek is, maak Jesus persoonlijk. En wil ek dan die 14e vers aan u voeren. Moses vra vir die Heere, as u my stuur, en ek kom in Egypte en hulle vra my, wie jou gestuur? Wat moet ek hulle antwoord? En die Heere God sê vir Moses vers 14, ek is wat ek is. Ook sê die Heere, so moet jy die kinders van Israël antwoord, ek is, het my na julle gestuur. Een baie, baie belangrike erkenning, een baie belangrike persoons ontmoeting, het God in gedachte, wanneer hy met mense praat. Nou, as ons in die Bijbel begin, dan begin die persoons openbaring van die Here Jesus en van God, en nou net vinnig terug, as jy nou Exodus 3 lees, sal jy sien, dat daar een engel van die Here aan Moses verskyn het, in die brandende bos. En as jy nou die ou vertaling kyk, sal jy sien, dat die woord engel dan met een hoofletter geskryf is, en dit die ou testamentiese openbaring van die Here Jesus self is. Waar daar van die engel van die Here gepraat word, ook in Josua hoofstuk 6, wanneer die leeroverste van die Here aan Josua verskyn, was dit die persoon van die Here Jesus self. En ek gaan nou vir u wys, as ons nou vorder, waarom dit belangrik is, dat u hierdie sal verstaan. God openbaar homself as 'n persoon, by die eerste ontmoeting wat hy met mense het. Met Adam en Eva kom God in 'n persoonlike verbintenis en hy kom verbind homself as nie net die skepper nie, maar die vriend, die persoon wat belangstel in Adam en Eva. God wou een verhouding met die mens het, en daarom reik hy uit na die mens. Jy gaan sien ook in Exodus in hoofstuk 3, en as ons later by Exodus 20 ook sou lees, sal jy sien, dat die Heere vir Moses sê, ek is die Heere. En Exodus 3 sê, die Heere vir Moses gaan sê vir die volk, ek het hulle raak gesien, en ek gaan hulle uitleid. Hy wil in verhouding wees. En net so wanneer ek en jy Jesus ontmoet. En dis vanmorgen
die crux of die climax van hierdie woord. Dat wanneer jy die Bijbel oopmaak, God homself openbaar as 'n persoon. Ek wil weer sê, jy moet die Bijbel nie lees asof dit die woorde van God is, of dat die skrywers iets oor God sê nie. Maar wanneer jy die Bijbel oopmaak, moet jy die persoon God ervaar. Dis hy wat praat. Dis hy wat stellings maak. Dis hy wat standaarde stel. Dis hy wat bemoedig. Dis hy wat straf. Dis hy wat praat. En ek is van mening en ek is oortuig dat wanneer ek en jy dit so lees, die Bijbel op 'n ander manier verstaan sal. Dis nie Paulus' opinie van Jesus. Die evangelies is nie 'n story oor Jesus nie. Dis die boodskap van die persoon wat uit die hemel op die aarde neergedaal het. En dieselfde manier ontmoet Abraham vir God. En in Genesis hoofstuk 12 kom die Here by Abraham en hy sê vir Abraham, ek wil jou uitlei. Los jou mense, los jou land en ga na 'n plek wat ek vir jou gekies het. Abraham sou nooit sy gemakzone gelos het as hy die stem van God nie as 'n persoon gekoppel het. Want hoekom is dit belangrik? Want as dit 'n opinie was van 'n stem, kon Abraham daaroor geredeneer het. Maar dit is nie die stem van iets nie. Dis die persoon wat hom die opdrag gee. En daarom sê die Bybel in Genesis hoofstuk 12 en Paulus herhaal dit in Romeine hoofstuk 4 as hy sê en Abraham het geglo. En dit, wat is die dit? Die feit dat hy die woord by die persoon geplaas het en sy vertroue nie in die stem gesit het nie, maar in die persoon. Dit is hom tot geregtigheid gereken. En as ons nou verder kom, gaan jy sien waarom hierdie inleiding so uniek en belangrik is. En Exodus hoofstuk 3 gaan God sy volk uit slawerny uitbring. Hy gebruik vir Moses, maar dis nie Moses nie. Dis God wat vir Moses stuur en sê, ek gaan my volk uitlei. En dit sal die teken wees, Moses, as ek julle uitgelei het, sal julle by hierdie berg terugkom. Hoekom is dit belangrik? Want jy sien ek, ons eerste ontmoeting met God, wanneer ons hom aanneem, as ons verlosser en saligmaker, word nie los van my lewe daarna nie. Die Here maak homself aan daardie oomblik vir ewig vas aan jou. En net soos hy vir Moses sê vir die volk, ek gaan julle terugbring na hierdie berg toe en hier gaan julle my aanbid. Dis die verbintenis dat God jou elke keer terugbring na die rede vir jou lewe om hom vandag te dien. Ek wil hê jy moet mooi luister. As jy elke oggend, dis die enigste keer glo ek in die Bybel waar jy mag terugkyk. As jy elke môre 'n lewe van oorwinning wil hê,
moet jy die persoon wat sy lewe met jou begin het, erken. Anderster word jou lewe 'n uitvloeisel van 'n ontmoeting. En jy kan daarby voeg wat jy dink, wat hierdie verhouding vervra. Want hy sê vir die volk, ek gaan jou uitlei en ek gaan jou terugbring na hierdie berg. Jou slaverny is nie afgehandel nie. Maar ek wil jou die belofte gee dat as jy eendag hier is, gaan jy totale vrymaking beleef. Want dis hier waar ek my aan jou verbind. En Eksodus 20 het God sekerlik, hy het al 100 keer gesê, ek wil hê jy moet dit raak sien. Hy het die beste min kans gehad om vir die volk te sê, dat as jy my wil aanvaar, moet jy my wette nakom. As jy wil eendag sekerheid van jou saligheid hê, as ons Nuwe Testamenties nou wil praat, moet jy doen wat ek sê. Hy begin egter deur te sê, ek is die Here, jou God. Jy het nog niks gedoen om my aanvaarding vir jou voor te werk nie. Ek is die een wat jou ellende raak het. Ek is die een wat my dienskneg gestuur het. Ek is die een wat jou tot hier gebring het. Ek is die een wat my aan jou op 'n unieke manier wil verbind. Hier is my riglyn. Omdat ek jou uitgehaal het en ek met jou op pad is na 'n beloofde land, het ek vir jou 'n stel uitvloeisels van ons verhouding. Nummer 3 vers 45. Terwyl die volk in die 40 jaar nadat hulle ongehoorsaam was en die Here gesê, ek gaan hierdie geslag laat uitsterf en hierdie geslag sal die beloofde land nie inneem nie. En die hele Numeri boek swerf die ou geslag in die woestyn en hulle sterf. Bly God steeds vir die volk sê, Numeri 3 vers 45, ek is die Here. As jy maar net my wou kies, as jy maar net wou luister, toe ek vir jou my liefde openbaar het, sou jy nie hier gewees het nie, maar ek los jou nie, want ek is die Here. As jy vanmôre in die grootste ellende ingaan, as jy vanmôre die grootste hartseer in jou lewe beleef, as jy dalk in die week wat kom, die grootste tragedie jou gaan tref, is dit waar ek jy moet vashou. Nie die beloftes van ek sal jou deur die water vat en ek sal my hand oor jou hou en ek sal jou beskerm nie. Nie daardie vashou nie, want jy kan so maklik, kan jy in moedeloosheid in die diepte van die water en in die hitte van die vuur aan God begin twyfel. Maar net hierdie woorde. Ek is. Nie ek was. En ek los jou hier in die middel dat jy aanploeter en dan sal ek wees as ek jou kom haal. Ek het my verbind aan ek was. Ek sal wees. Maar jy moet vashou aan die ek is. In Numeri 10 is hy weer besig en die Here sê vir die volk, ek is die Here Julle God, het julle opgelet hoeveel keer die Here in Eksodus 3 vir Moses sê, toe hy vir Moses die opdrag gee, hoeveel keer herhaal hy die belofte? Hoeveel keer hou hy vas en maak hy hulle vas aan die ding, aan die woorde van ek is die Here, julle God. Ek wil, kom ons blaai vinnig daai. God openbaar homself nie as die een wat in die verlede aan 'n kruis van Golgotha gesterf het. En ek wil hê jy moet nou mooi hoor wat ek sê.
mooi verstaan dat ek wil dit nie losmaak van mekaar. Hy fokus nie dat ek en jy moet sien, hy is 'n historiese figuur. Ek was die verlosser, ek het gesterf. En een dag kom ek as die koning. Hy openbaar homself te midde van Israëlse ellende. Ek is ewig. Nou, wat sê hy? Ek het terdee aangegee, sê hy, op die leiding van die volk. Ek het terdee aangegee op die manier hoe die Egiptenare julle met dwangarbeid vernietig. Ek het aangegee op al die ongeregtigheid wat jy gelei het onder die volk wat ek oor jou aangestel het en waar ek jou wil uitgehaal het. Ek het hulle my instrument gemaak om jou op 'n plek te bring dat jy sal verstaan dat ek daar saam met jou die stene vir die Egiptenare bou. Ek is daar as jy geslaan word. Ek kan dit keer. Ek kan my hand in 'n oomblik verander en ek kan Egipte van die aardbodem afvee. Ek kan. Maar dan gaan jy my nie eer nie. Dan gaan jy nie die ek is raak sien nie. Dan gaan jy my kies as die God wat my in my probleme moet help. Dan gaan jy my sien as die God wat kan kies. Dan gaan jy my in 'n blik indruk dat ek vir iemand moet sê dat ek is teen jou en ek is vir jou. Ek het jou in hierdie ellende het ek jou gesien. En ek is terdee bewus, maar ek wil jou op 'n ander manier bemoedig. Ek wil myself openbaar as 'n ewige nou. Moses vra vir die Here: "Here, hoe gaan ek hierdie volk lei? Wat gaan ek vir hulle sê?" Hy begin nie deur vir hom te sê: "Moses, vertel vir hulle van die bos. Vertel vir hulle van al hierdie wonderlike goed wat jy beleef het. Vertel hulle nie van jou ontmoeting met die engel van die Here nie. Sê vir hulle 5 woorde. Ek is wat ek is." Want ek is binne in jou vandag. Ek is binne in jou hede. Maar ek wil ook vir jou sê, so moet jy die kinders van Israël antwoord. Hierdie ek is wat ek is, jy gaan my nooit verstaan nie. Jy gaan my nooit uitredeneer nie. Jy gaan nooit al die antwoorde hê nie. Jy gaan nooit weet waarom dit so op hierdie aarde vandag lyk asof dit met die onregverdige beter gaan as met die regverdige nie. Jy gaan dit nooit verstaan. Jy gaan nooit weet, en as jy wil begin redeneer daaroor, dan gaan jy begin vra, hoekom laat God toe dat 'n Palestynse terroris 'n Israeliese baba se keel afsny en sy kop afkap? Here, waar is u in hierdie dinge? Jy gaan begin redeneer oor my. En die duiwel gaan jou op redenasie weg van my afdryf. Ek wil hê jy moet weet ek is. En ek sal bly wat ek is. Dis eintlik wat Moses hoor van die Here in vers 14. Ek is wat ek is. Ek sal nooit verander nie. Maar as jy na hulle toe gaan, dan sê jy vir hulle: ek is. Het jou na hulle toe gestuur. Toe sê God verder vir Moses: "Dit moet jy die kinders van Israël meedeel." En hier
herhaal hy. Hy sê, die Here, die God van julle vaders, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jacob, het die eerste tree gegee, want hy het my na julle toe gestuur. Ek wil hier moet nou dink van, hoekom is Moses in die woestijn? Kan jy onthou? Hy het weggevlug, omdat hy Egiptenaar doodgeslaan het. Dis hoekom hy weg is. En vir 40 jaar, kyk hy na sy skoonpa se skape achter die Horeberg. En die Here sê vir hom, jy moet vir die volk sê, ek is die God van Abraham, van Isaac en Jacob. En ek het met jou een pad geloop, zodat jy op die regte tyd by hulle kan terugwees. Want ek het my, hy het my, na julle gestuur. Dit is my naam vir ewig. Die God wat alles weet, die alomteenwoordige, die God wat alles in sy hande het, die almagtige, die een wat daar nie aan tyd vastgemaak word nie, die ewige, die een wat nooit sal verander nie, want ek is, ek is die onveranderlike God. En ek is die God wat vir ewig my aan jou verbind het, ten spyte van jou omstandighede. Ek het gestuur, en ek het my naam vir ewig gegee. Dit is my gedenknaam. Dis waarin julle kan vashou, van geslag tot geslag. Tot vandag. En of die Jode nou Jesus verwerp het, en hulle vir 'n ander Messias wag, is vir God nie 'n saak nie. Want daar gaan 'n dag kom, dat hy hierdie ek is, dat hy hierdie gedenknaam, binne in hulle ellende, aan hulle gaan kom openbaar. En hulle gaan soos in Sagaria 12, 13 en 14 om sê, hoekom is jy so geslaan? Wat is die merke in jou hande? Hoekom lyk jy soos jy lyk? En gaan jy hulle terugvat en sê, soos ek deur my broers geslaan, maar ek hou dit nie teen julle nie. Ek het nou gekom. Ons hier kom. Ek het my belofte kom maak. Ek is. Hierdie God wil homself vanmôre en met die tyd wat ons oor het aan u openbaar in die Nuwe Testament. Ek het 10 minute. Waarom was het belangrik om hier die grondslag neer te lê? Want in die Nuwe Testament kom Jesus. En hy kom op 'n tyd dat Israel nie vir hom gereed is. By sy geboorte het niemand geweet van sy koms nie. Behalwe wyse manne uit die ooste. En as gevolg van die feit dat hy hom aan herders in die veld geopenbaar het. Van Moses. Wie was Jesus en Maanpa? Josef en Maria. Josef en Maria kom by 'n herberg in 'n stad van Dawid, in Bethlehem. En die Bybel sê, daar is nie vir hom plek. Hierdie ek is, hierdie grootste wonderwerk wat met Israel en met die wêreld kan gebeur, is arriveer. En niemand is vir hom gereed. En Jesus kom met hierdie sewe ek is uitsprake in die Nuwe Testament, wat grotendeels in Johannes opgeteken word.
Want Johannes sien Jezus als God. Matthäus sien hom als die koning, Marcus als die dienstknecht, Lucas als die volmaakte man. Johannes beschrijft hem als God. En juist in Johannes spreekt Jezus of mutileer Johannes 7 uitspraken van Jezus. Wat om direct met die God van Exodus 3 verbind. Direct. Want Mozes sê voor die volk, ek is. Het Mozes naar die volk toegestuur. Jezus kom. En hy kom in Johannes hoofstuk 6. En hy sê, ek is die brood van die lewe. In Johannes 6, 7 en 8 is hy in gesprek met die fariseers en die fariseers soek 'n geleentheid om Jesus van kant te maak. Hulle soek vir iets wat hy sê, wat vir hulle genoeg skiet goed gaan gee om hom ter dood te veroordeel. En hy is besig om met die fariseers om met hulle te praat. En as jy nou gaan lees, dan gaan hy in hoofstuk 8 sê hy vir hulle, hy sê voordat Abraham was, is ek. En hulle wil klippe optel, want hulle wil met klippe doodgooi, hulle omstenig, want hy durf waag om te sê dat hy is gelyk aan God. Maar in hoofstuk 6 is hy in die midde, in die hitte van die gesprek. En Jezus maak een ongelooflike uitspraak. Hy sê, Jezus sê vir hulle, ego, eimi, sê die Grieks. Daar bestaan nie so 'n begrip in enige ander taal as wat het in die Grieks en in die Hebreeuws vertaal is. Ego is ek. Eimi is 'n infinitiewe hedendaagse, wat is dit, 'n present tense met 'n infinitiewe uitwerking. En daar bestaan nie so 'n woord, so 'n werkwoord in ons Afrikaanse en selfs in die Engelse begrip nie. Hy mee sê ek is. Ego ek, sien jy ek, die persoon, ek is, ego en nie. Hy sê ek, ek is, wat is ek? Ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie, en wie in my glo, sal nooit dors kry. Hy praat met die Samaritaanse vrou in Johannes hoofstuk 4. En hy kom en hy sit by die put. Jesus' disciples het gaan brood koop in die stad naby waar hierdie vrou in Samaria op die by die put kom water haal. En toe sy aankom, toe sê hy vir haar, gee vir my 'n bietjie water. En sy het onmiddellik 2 reaksies. Sê, hoe vra jy as 'n Jood vir my as 'n Samaritaan, ons het geen verbintenis nie? Kom vra jy vir my? Vir wat? Die tweede probleem is, ek het net genoeg krag om 3 of 4 keer hierdie bak in die put te laat afsak, sodat ek genoeg water het vir my. En dan vra jy vir my water. En Jesus sê vir haar dieselfde. As jy by my water drink, hoef jy nooit weer dors te wees. Jy kan elke dag terugkom vir fisiese water. Maar jy het nooit weer nodig om iets van
iemand te verwag. En hy sê dieselfde hier in Johannes 6. Hy sê, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom sal nooit honger ly nie, en wie in my glo sal nooit weer een behoefte hê na iets wat van die geestelike. Vers 41 sê, toe murmureer die Jode oor hom, omdat hy gesê het, ek is die brood wat uit die hemel neerdaal. Want tussen 35 en 41 herhaal hy, sê ek is die brood wat uit die hemel gekom het. En die Jode weet onmiddellik van wat praat hy. Want in Nimri het daar vir 40 jaar brood en vleis uit die hemel gekom. Waar die volk vir 40 jaar in die woestijn kos gegee het. Vir 40 jaar het hier die volk, terwijl hulle aan die Here ongehoorsaam is, uit die hemel iets gekry wat hulle nooit verdien het. En hy sê, ek is daardie brood. Vir ons is hierdie brood nie so gesaghebbend nie. Vir hulle was dit hulle oorlewing. En Jesus sê, ek is daai brood. Hulle murmureer. Hy sê, ek is die brood van die lewe. Julle vaders het manna in die woestyn geëet en het gesterf. Dit is die brood wat uit die hemel neerdaal, sodat iemand daarvan kan eet en nie sterf nie. 51. Ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy tot in ewigheid lewe. En die brood wat ek hom sal gee is my vlees wat ek vir die lewe van hierdie wêreld gee. En ons vier dit elke kwartaal. Maar nou wil ek hê dat jy moet mooi verstaan wanneer die Rooms-Katolieke Kerk sê dat wanneer jy die brood eet, dan word dit die fysiese lichaam van Christus. Dit kan nooit die fysiese lichaam van Christus wees nie. Maar dit het 'n baie 1000 keer dieper betekenis as net fysies vleis en lichaam. Want hy sê, dat as jy van die manna geëet het, wat God as die wonderwerk gestuur het, het jy gesterf. Maar as jy vir my, van my eet, as jy my aanneem, as jy my vlees deel van jou lewe maak, my sterwe sien as jou sterf, sal dit in ewigheid geen waarde vermindering hê nie. Want ek het my liggaam gegee vir die lewe van hierdie wêreld. Daar is geen ander manier, en ek gaan hier afsluit. Daar is geen ander manier dat ek en jy vanmôre enigszins iets van Jesus kan beleef as jy sy doen en late losmaak van sy persoon. Hy het niks gedoen wat homself verhoog het. Hy het inteendeel gesê, ek het gekom nie om gedien te word nie, maar om my lewe te gee as 'n losprys vir die siel. Ek het nie gekom dat jy voor my aanbid, my aanbid nie. Ek het gekom om jou dienaar te wees. Want dis die enigste manier hoe jy vir God aanvaarbaar kan wees, is dat ek myself brood maak vir jou. Dat is geen manier hoe jy iets van God kan hê as ek nie myself eers moes verneder het nie.
Paulus skryf, jy kan maar Filippense 2 in hierdie verband gaan lees. 2 vers 5 tot 9. Hy sê, hy het nie sy godheid as iets groters geag as dit waarvoor hy gestuur is nie. Hy het nie vastgehou en te sê, maar Vader, ek kan nie vir hulle 'n verlosser wees as hulle my godheid nie raak sien nie. Hy het gesê, Here, ek sal vir hierdie volgende 33 jaar sal ek soos hulle word. Vir net een doel, dat ek onder hulle kan inklim. En ek vir hulle die bron van hulle lewe sal word. Waar sonder geen mens kan leef nie. Ek is die brood. En ek is die lewende brood. Want as jy van my eet, sal jy vir ewig leef hê. En as jy my mis, sal jy nooit iets hê wat jou aan God kan verbind nie. Want ek is die band. Ek is die bron van jou lewe. Die Here help vir jou. Sal volgende week met die volgende 6 aangaan. Kom ons sit so, dan bid ons saam. Dankie vir die woord. Dankie Here dat ons vanmôre nie net 'n kykie kan hê op wat die Bybel oor u sê nie. Maar selfs met ons beperktheid, Here, nooit die werklike diepte van die dieptes kan bereik. As u Heilige Gees dit nie verklaar in ons harte nie. Geen menslike verstand, geen spreker of hy die grootste orator of die grootste kerkleier of die grootste godman is, kan die dieptes van die skrif in woorde verbaliseer nie. Dis net u Heilige Gees wat vanmôre hierdie woord in sy eenvoud kan neem en ons in die diepste van verbintenisse kan insleep. Dis net u wat kan waarde gee aan ek is wat ek is. En wil ons vanmôre voor u kom buig die ek is. En ons wil vanmôre die persoon van wie ek is ontmoet. Ons wil nie oor u praat nie. Ons wil hê u moet u self aan ons openbaar. En Here, dit sal niks anders bring as 'n massiewe verandering. En as ek vanmôre onaangeraak hier kan wegstap, dan wonder ek wat u nog kan doen om my aandag te trek. Dankie vir u woord, dankie vir u genade. Ons aanbid u in Jesus se naam. Die naam, die gedenknaam van geslag tot geslag. Die ek is. Amen.